So 'n paar jaar terug was ek nog 'n jong sergeant gewees en gewerk by Potchefstroom Polisiestasie. En ons het toe nou klagtes en patrollies gedoen daai stadium. Soos ek gesê het, as jy polisiebeampte is, dan kan jy enige tyd gevra word om spesiale dienste te werk, al werk jy by ondersteuningsdienste. En dit was een van daai gevalle wat ons spesiale dienste gewerk het. Ons het toe 'n klagte ontvang van 'n persoon wat 'n vuurwapen afgevuur het. En daar was skietery plaasgevind het hier uit op Potchefstroom op die N12. Ek het toe nou saam met twee lede gewerk in 'n radiobeheer voertuig. Ons het gejaag soontoe, blou ligte, sirene, en met aankoms daar moes ons oor 'n letterlik omtrent 'n 10 voet varkdraad heining klim om te kom by die klagte wat nou dieper in is op hierdie plotgedeelte. Ons klim toe nou oor hierdie 10 voet varkdraad heining en ons is bo van hierdie sementmure en ons is toe daar na die stad toe, en toe wanneer ons nou daar besig is om op pad is na hierdie klagte toe, het die polisie helikopter toe nou by ons aangesluit en uit die lug uit het hulle 'n baie groot lig wat hulle op ons skyn nou om die werk vir ons makliker te maak. Toe wanneer ons nou daar staan, toe besef ons maar nie een van ons het die handradio saam gebring nie, so ons kan toe nie kommunikeer met die helikopter wat in die lug is nie, en ek sê toe goed, ek sal terughardloop terwyl die manne nou besig is om te soek, en ek sien nou terug weer oor die sementmuur, weer oor die varkdraad heining, in die kar en kry die handradio weer terug oor die heining, oor die prekonmuur. En toe kon ons nou met die helikopter gesels en ons het toe nou die klagte bygewoon en op die eind van die dag was daar toe nou glad nie 'n skietinsident gewees nie. En gelukkig nie, en ons het toe nou daar met die voorman gepraat van die stad en hy het toe nou saam met ons deur die plekke gegaan. Geen so insident, ons het nie 'n vuurwapen gekry nie en hulle het nie geweet daarvan. En so is ons toe nou lekker moeg, want ons het nou op en af gehardloop en ons stap toe nou stadig terug na ons kar toe en ons haal weer lekker asem. En toe ons by hierdie hoë varkdraadheining kom, toe is daar 'n hek wat jy net kan maklik oopmaak en deurgaan. So, ek het toe nou self 3 keer oor daai heining verniet geklim. Ek kon net eintlik deurgegaan het, maar in die donker kon 'n mens uiteraard nie die heining sien nie of die deurgang sien nie. So ons het maar boor geklim. So ons het lekker vir onsself gelag na die tyd en ons is lekker styf die volgende dag van al hierdie geklim en klatter bo hierdie heining.